Kom ek wys vir julle hoe vroeg raak dit donker hierso in my valley in die winter. In die somer het ek vir julle gewys hoe dit basies omtrent heel aand lig bly hierso by ons, maar die winter, haibo wena, dit is 'n hele ander storie hierso by ons. So kom pak saam met my ons tuin weg vir die winter, dan wys ek vir julle. Nou die van julle wat al lank hier op my page kuier, sal weet elke jaar hierdie tyd omtrent dan pak ek ons tuin weg vir die winter. En die rede daarvoor is omdat ons verskriklike verwoestende stormwinde kry vir die hele winter. Julle mense, ons bly letterlik langs die North Sea. I don't want any questions. Ons bly langs die North Sea. Enough said. Nou ek weet ook julle gaan vir my sê, "Maar Megan, ons sien niemand anders hierdie doen nie," maar julle, die ding hier so by ons tuintjie is, ons is nie toe nie. Ons het 'n baie groot oopte en 'n baie mooi view wat ek nie sal ruil vir enige hek in die wêreld nie, maar ja, ons moet ongelukkig ons goedjies vasmaak teen die fence sodat dit nie Mary Poppins Hermanus doen. Maar hierso kan julle sien, dit is nog lekker lig. Ek het so net na een se kant begin in die tuin. Dit was ook heerlik om die sonnetjie te sien skyn vir 'n slag. So basies al wat ek doen, is ek pak al ons tuinmeubels so in die hoek en ja, ongelukkig die braaier ook. Die braaier is in anyway deurgeroes. Ons gaan daai ouetjie moet bin en volgende jaar moet kyk vir 'n stainless steel ouetjie. Die braaiers hou net nie langer as 'n seisoen hier by ons nie. En om te verhoed dat al hierdie goeders wegwaai, want julle, die stormwinde hierso is next level, like ek kan nie cope. Dan bungee cord ek alles so aan mekaar vas, teen die hek vas, om net seker te maak dat dit nie wegwaai nie. Die bankies en die stoeltjies se kussings hou ek dan nou obviously in die huis saam met die glasblad van die koffietafel. Dit gaan ook in die huis in. En dit is hoe ons tuin lyk vir die hele winter. I know, very hartseer, I know. Nou weet ek die ooms en die frikkies gaan vir my kom oor die braaier wat weg is. Julle, we are not the people that likes to braai in the -9. We do not. It's just not our vibe. Anywho, 3 uur die middag, nou lyk dit nou so. The sun is hanging on for dear life. Sien julle daar, 3 uur die middag, dan begin die sonnetjie al te sak. Net na 4, dan is dit nou al lekker donker. Julle vra altyd vir my, hoekom gaan koop ek groceries in die middel van die nag? Julle, dit is nie in die middel van die nag nie, dit is letterlik soos 4:30 of 5 uur. En ook die dae wat ek op kantoor is, julle, jou lunch is skaars gedigest in jou lyf, dan raak dit al donker. So as julle my kantoor video sien en julle sien my loop in die middel van die nag, julle, dit is eintlik net 5 uur. Ek kan nog tot 'n mate cope met die koue, julle, maar ek dink die grootste ding van die winter wat my onderkry, is hierdie donkerte. Dit is regtig waar iets om aan gewoon te raak. Times like these is when I seriously question my life choices. Okay, bye.